Goeiedag. Ek is Stian. Vandag gesels ons oor veilingvoorbereiding. Begin vroegtydig beplan om diere betyds te begin voer vir die veiling. Voorsien voldoende vloerspasie, kribspasie en skaduwee. Verskaf altyd skoon, koel drinkwater teen plus minus 6 tot 8 liter per skaap per dag. Gebruik altyd 'n hoë kwaliteit rantsoen. Lucerne is die aangewese ruwvoerbron in veilingvoorbereidingsdieete. Dit is 'n goeie praktyk dat minstens 50% van die ruwvoerkomponent vanaf 'n smaaklike bron sal wees, indien koringstroooi ook ingesluit moet word. Om spiergroei verder te verbeter, kan 5% van die mielies met Molatek Bypass vervang word. 'n Behoorlike aanpassingsperiode waar goeie kwaliteit hooi ad lib beskikbaar is, moet vir minstens 10 dae gevolg word wanneer diere vanaf veld oorgeplaas word na die veilingsdieet. Dieete moet aangepas word om kondisie te onderhou sodra die diere die korrekte kondisie bereik het. Normaalweg is die diere minstens 'n maand voor die veiling reeds in die korrekte kondisie en liggaamsmassa, omdat foto's vir die katalogus geneem word. Raadpleeg jou Molatek adviseur om te verseker dat die dieet korrek aangepas word deur die energie-inhoud te verlaag, sodat diere nie oorvet raak die laaste maand voor die veiling. Gebruik dieselfde dieet by die veiling as wat tuis gevoer is, indien dit nie 'n produksieveiling op die plaas is nie. 'n Gedeelte van die graankomponent kan baie voordelig met Molatek belassemeel vervang word. Te droë of stowwerige dieete beperk gewoonlik inname. Hou ramme fiks deur te oefen, maar hanteer hulle altyd om stres tot die minimum te beperk. Kontak jou tegniese adviseur vir meer inligting.